Goeiemôre en welkom by Op die Tafel. Ons almal weet dat familie kan gekompliseerd raak. Dis hoekom ons baie keer praat van ons het familiedrama. Daai een is kwaad vir hierdie ene of hierdie een het nou alweer dit gedoen. En daar's 'n goeie gesegde wat sê jy kan jou vriende kies, maar jy kan nie jou familie kies nie. Of soos party ander weer sal sê, bloed is dikker as water. Maar hoor wat sê Jesus vir ons oor wanneer dit kom oor die konsep van familie. In Matteus 12 vers 47 sê dit: Iemand sê toe vir hom, "U moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat." Maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, "Wie is my moeder en wie is my broer?" Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, "Daar is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder." Ons leef ongelukkig in 'n tyd waar soveel families gebroke is. En dit is so, dinge gebeur in die lewe en niemand van ons beplan ooit dat dit sal sleg gaan in ons familie nie. Dit kan wees dat iemand sal afsterf of dinge het verkeerd geloop en jy kom uit 'n geskeide situasie uit of waar meer as een familie saam is. Maar Jesus sê ons behoort aan sy familie. Die oomblik wanneer ons in die wil van die Here inbeweeg, nooi hy ons om deel van sy familie te wees. Familie is baie belangrik in die Ou Testament en dis hoekom jy sal kry dat hulle praat van dit is die vader van hierdie persoon of die ma van hierdie persoon, want daai familie het 'n sekere naam gedra, sekere waardes of iets waarvoor hulle bekend was. En wanneer ons deel raak van Jesus se familie, beteken dit ons is deel van dieselfde groep mense met dieselfde liefde, dieselfde waardes wat in dieselfde rigting beweeg. So ek wil jou uitnooi, raak deel van die familie van Christus, want hy sien jou as familie. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, dankie dat ons kan weet ons behoort aan u familie. Here, dat u ons sien as die broers en die susters. Here, help ons sodat ons in die wil van ons Vader sal beweeg en dat ons die naam van die familie sal trots maak. Amen.